Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Afsnylaag wat besig is om te verswak vandag het oor die binneland donderbuie gebring vir dele van die Vrystaat, die Oos-Kaap, Lesotho en die binneland van KwaZulu-Natal. Miskolle vanoggend op die Hoëveld met ligte reën oor die verre suide van Gauteng. Maar aan die ander kant was 'n bewolkte en koue dag oor die Suidweskus. Môreoggend mis al langs die Weskus, die Suidkus en miskolle in die binneland van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. 'n 40% kans van plek-plek donderbuie oor die weste van die Vrystaat, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Gedeeltelik bewolk oor die Wes-Kaap, soos 'n dik laag hoëvlakwolke oor die suidweste beweeg. Aan die ander kant is sonnig en droog oor die res van Suid-Afrika. Môre 40% kans van plek-plek donderbuie oor die noordooste van KwaZulu-Natal, net 'n 20% kans dat die donderstorms oor die kus sal beweeg. Die Oos-Kaap is sonnig met maksimum temperature in die lae tot middel 20s. Ook 'n dik laag hoëvlakwolke môre oor die suidkus, 23 in George, meestal sonskyn in Beaufort Wes ook 23 grade. Dis meestal bewolk langs die suidweskus, hoëvlak cirruswolke môre oor die Wes-Kaap, bereik net 22 in Kaapstad. Maar 'n sonnig en warm môre in die Noord-Kaap, 28 in Upington, 23 vir Kimberley. Nog 'n koel dag vir die Vrystaat, net 21 in Bloemfontein, meestal bewolk en donderstorms vir die ooste. Noordwes sonnig en maksimum temperature weer eens in die middel 20s, bereik 25 in Mahikeng, Zeerust en Rustenburg. Maar dis 'n warm dag in Limpopo, veral in die Laagveld met 'n maksimum van 28 grade in Musina en Phalaborwa. Mpumalanga plek-plek donderstorms op die Hoëveld, net 'n 20% kans van donderbuie in die Laagveld. Dis koel in Gauteng, gedeeltelik bewolk in die suide, 22 vir Johannesburg en Vereniging, 25 in Pretoria. Dit bly droog oor Namibië met 'n maksimum van 31 vir Keetmanshoop, sonnig en droog in die noorde, bereik 'n maksimum van 32 in Okaukuejo en Omaruru. Die wind is meestal noord oor die binneland, 10 km/h vir die Noord-Kaap, 20 tot 25 km/h vir Noordwes en Gauteng. En dan teen donderdag se kant donderbuie vir die Noord-Kaap, ligte reën al langs die suidkus, sonnig en warm vir KwaZulu-Natal met 'n maksimum van 26 in Pretoria. En dan teen Vrydag se kant versprei die donderbuie ooswaarts oor noordwes dele van die Vrystaat, nog steeds ligte reën aan langs die suidweskus en dan eers oornag donderbuie vir Johannesburg met 'n maksimum van 23. Dis al van die Weersentrum, geniet jou aand.